Lekker. Goeiemôre. Lekker man. Dis 'n lekker oggend vanoggend. Dit is lekker. Dis lekker om Missoula te wees. Dit is baie lekker. Ons is bevoorreg. Ons is verskriklik bevoorreg. Ons is highly favored. Meer as Ons is blessed. baie. Want hoekom is ons blessed? God is goed vir ons. Net ons het baie om vir dankbaar te wees. Ja, Verskriklik baie. ons is 100%. Ek dink wat dit so maklik maak is ons passie vir mense en nie net vir 'n sekere groep nie. Dis tweeledig. Ons het adviseurs wat ons wil praktyke voor help bou en vestig, want dit is nie enigiemand wat sommer net 'n suksesvolle praktyk kan bou nie. Ja, ek stem saam. Ons soek die regte mense en dan vir ons kliënte, vir ons hulle finansiëel vrymaak. Definitief, 100%. Hulle moet uit skuld uitkom. Hulle moet hulle eie versekering op die einde van die dag wees waar hulle hulle eie miljoene het en hulle eie versekering kan wees. Ja, voldoende kapitaal ten aftrede. Ja, ons wil daai 10% wat nou huidiglik, ons wil dit baie meer maak. Ons wil daai getal moet ons opstoot. Mense se retirement gaps toemaak. Ek bedoel, dit is wat ons hier wil doen. En dis hoekom ons financial freedom planners is. Dit is ons identiteit. En ek is mal daaroor. Sodat ons nou daaroor praat, nê, daai produk wat ons het. Met al die bonusse en die cashbacks en Dis 'n game changer. Dit is man. amazing. Dis 'n game changer. So kyk, wat vir my lekker is natuurlik van daai is, want indirek deur ander kliënte en alle ander maatskappye, en ek wil nou niks se name noem natuurlik nie, maar ek bedoel baie, jy betaal 'n premie, maar jy kry niks terug nie. Dis waar. Nou waar ons nou dit weer kan verander, ons is in daai posisie om jou premie te betaal, kan jy iets terugkry. En jy kan dit belastingvry ook kry. Dis die lekkerste van alles. Ek bedoel, kyk, in Suid-Afrika 'n baie belangrike aspek is hoe meer belasting jy kan spaar, hoe meer gaan jy vooruit. Ja. Presies. En ek dink soos ons sit nie net terug in jou sak nie, ons sit baie terug in jou sak. Dit maak dat daai risikopremie is eintlik nou 'n belegging. 100, ja, net so. 'n Risikobelegging. Dis 'n baie goeie woord. Ek like daai. Ja, nee, ek is mal oor daai. So, nee, kyk, ek moet sê ons is in 'n baie goeie posisie. Ons is bevoorreg. Ons is besig om die koninkryk van God te bou. Ons is koningsdisippels en dit is vir my lekkerste van alles. Ek bedoel, alle eer aan God in ons besigheid. Alle eer aan God. God family business, soos wat jy Halleluja. altyd vir ons sê. Halleluja. Ja. Ek dink die Bok en die Du Plessis Die Bok, Du Plessis. weet nie wat ons het hier. Hulle weet nie wat ons weet nie. Ja, hulle ja, nee, hulle weet nog nie wat ons weet nie. Hulle weet nie. Nee, hulle weet nie. Hulle weet nie. Ja. Maar jy kan weet. Gee ons 'n lyn. Kontak nou en gou.